Die laaste sommetjie lyk definitief die maalste van al die somme nog. Maar hy het ook die mooiste antwoord, nê? Nee, so dis soos as jou kamer regtig te mekaar is en jy maak alles aan die kant en jou kamer lyk so mooi op die einde. So byt vas. Kom ons kyk wat ons hier gaan doen. Hy het nou alles van die vorige somme so in een gedruk. Ek het weer bo die lyn het ek twee terme, nê? Nee, so ek het weer daarso 'n plus tussenin. Daai plus gaan tussenin bly. Ons gaan probeer kyk of ons 32 kan opbreek in sy priemfaktore. Dis eintlik nogal eenvoudig. 2 tot die mag 5. Nee, so 2 tot die mag 5 tot die mag 3x op 5. Wat is hierdie breuke in die magte? Dis fyn, ons sal dit later uitsorteer. En ons het 64 en dis ook eenvoudig. 2 tot die mag 6. Nou, as ek vinnig ietsie kan doen, hierso hierdie eksponent is 'n plus tussen twee breuke, maar die noemers is dieselfde. So ek kan dit skryf as x plus 1 op 2. Dis fyn. Ja. En onder die lyn het ek 'n 243. Nou 243, as ek 'n reg soort van raai, soort van weet, is dit 3 tot die mag 5. En 3 tot die mag 5 gaan ek dan sê tot die mag min 'n vyfde. Maal 2 tot die mag 3, heel eenvoudig. En as ek nou kyk, my grondtalle is mooi. Ek het 2's, ek het 3's. Ons hoop dit gaan lekker kan vereenvoudig. OK. Bo die lyn gaan ek gou hierso ietsie uitsorteer. Hierdie magte moet nou maal, nê, 'n mag verhef tot 'n mag. Maar as ek sê 3x op 5 maal 5, nê, jy doen dalk vir jou 'n aparte sommetjie, maal 5 op 1. Dan sien ek oom, maar daai 5 gaan uitkanselleer. Ek gaan oorbly met net 'n 2 tot die mag 3x. Dit is so mooi, so my kamer raak nou al netjieser en netjieser. En ek gaan sê plus, selfde storie, doen vir jou aparte som, 6 op 1 maal x plus 1 op 2. Dan gaan ek sien, o, okay, hierso kan ek, daar gaan wees 3 en 1, so dis daai hele ding maal 3. So dit sal wees 2 tot die mag 3x plus 3. Dis nou 'n interessante som, maar nou kom jy agter, okay, ek moes opgelet het toe ons met breuke gewerk het, nê. So openlik kan jy daai ouetjie uitsorteer. Onder die lyn, 5 maal 'n vyfde min 1 en 2 tot die mag 3x. Pragtige som sover. Kom ons kyk of ons verder kan gaan. Ek sal weer bo aangaan. So, ek het bo die lyn dalk ietsie wat ek kan uitfaktoriseer. Daarso sien ek 'n 2 tot die mag 3x en 'n 2 tot die mag 3x wat ek kan uitfaktoriseer. Nou moet jy dalk twee video's terugkyk of twee somme terugkyk. Ek het 'n konsep daar verduidelik. So as ek dit uithaal, 2 tot die mag 3x, dan bly daar oor in die eerste term 'n 1 en in die tweede term bly daar net oor 'n 2 tot die mag 3. Alright. As jy tot op daai stap kon kom, is jy nou al next level. Jy is op 'n goeie plek. Onder die lyn kan ek nog nie regtig ietsie vreeslik doen nie. Daar staan 3 tot die mag minus 1. Maar kyk hoe pragtig is hierdie. Kyk hoe pragtig is hierdie. Een term bo die lyn, een term onder die lyn. En ek kan hulle uitkanselleer. Nee, so kom ons kyk wat oorbly. Bo die lyn het ek 1 plus 8 en onder die lyn het ek 'n 3 tot die mag min 1. Ons gaan hom nou uitfigure. 1 plus 8 is 9. Wat doen ek met 'n 3 tot die mag min 1 om hom positief te maak? Wel, ek vat hom boontoe en dit word maal 3 tot die mag 1. 9 maal 3, 27 op 1. Wat 'n great antwoord. Nee, daai was 'n vieslike som en hy het mooi geëindig. Hierdie is moeilike somme, soos ek nou al 'n paar keer gesê het. Hê geduld met jouself. Doen een stapie op beslag. As jy een stap reg kry en dis al, dan gee jy vir jouself 'n high five en jy sê volgende keer mik ons vir twee stappe reg. Right, hê geduld met jouself, oefen lekker baie van hierdie sommetjies.